Dis 'n skande. Dit is 'n absolute skande om hierdie ding, jy weet nog nie wat dit is nie, maar om hierdie ding hier te hê vir môre. Mens kan nie dit in die oggend aan mense doen nie. Hallo, Megan. Goeiemôre. Megan van the Cookie Jar, hoe gaan dit met jou? Goed, en jy? Baie slegter nou, want nou moet 'n mens hierdie ding eet. Wat maak ons vandag? Ons maak pampoentert. Pampoentert. Dis is 'n pampoenkoekie, dis net groter. Yes, dis Ja. groot en jy hoef nie skuldig te voel nie, want jy kry jou groente in. Dis goed. Jy weet jy lieg, vrou. Dit gaan nie oor die groente hier nie, dit gaan oor die sous. Ek gaan nie jok nie, daar is pampoen daar. Daar is pampoen. Vertel Daar is vir ons, pampoen. kyk, die pampoentert, almal het 'n idee vir 'n pampoentert. Het jy 'n spesiale twist op 'n pampoentert? Ja, ek het. Pampoentert kan soet of sout wees. So Ja, maar wie wil 'n sout pampoentert hê? As jy gaan kyk na meeste van die resepte, sê hulle hier is omtrent so 100 ml suiker. Meeste Suid-Afrikaanse resepte vra 3 keer die hoeveelheid. Ja, dit is die regte idee. Pampoen is gebou om soet te wees. Daar was net obviously die ou wat gecheck het daar waar die fabriek uitkom, waar die pampoene uitkom. Hy gaan net so half, "O, oh, daai ding moes soet gewees, maar is okay, laat ek gaan." Dit moet eintlik soet wees. Moet dit? Ja, dit moet kom. Hou op, gaan weg, wys ons. So hier is 'n bak vol fyn pampoen. Bak vol fyn pampoen. So jy kan of botterskorsie of gewone pampoen gebruik. Ek het nou natuurlik die gewone Boerpampoen. Boerpampoen gebruik. Opgesny, geskil, ek het hom gekook, net in water. Net in water. Net in water en dan lyk hy so as hy nou Nie 'n knippie sout klaar is. bygooi nie. Jy kan 'n knippie sout bygooi. Net om die pampoen smaak uit te Net bring. so bietjie, Net jy die weet. sout te maak nie. Ja. Dan het ek dit fyn gemaak. Het jy hierdie gebruik ook? Nee. Glad nie botterskorsie gebruik nie, maar jy kan. Yes, nee man, dis 'n courgette met 'n blaas op. Dis nie 'n botterskool, hè? Dis murgpampoentjies wat sy een kant het hy gebrand teen die stoof. Toe swel hy. Dis 'n blaas hierdie. Dit lyk net, dis baie mooi. Maar ek moet vir sê, as jy pampoen skil in vergelyking met 'n botterskorsie, botterskorsie is baie makliker om te skil as 'n boerpampoen. Dat wil ek net vir jou sê. Okay. Dit vat 'n spesiale vernuf. Kaneel. Goed, gaan jy vir ons roer, assistent? Is jy hier? Is jy hier? Dis al klaar Goed, fyn. 3 koppies. 3 koppies pampoen. Nie te rof Hier is nie. nie 3 koppies nie. Daai is 3 koppies. Dis onmoontlik. Is beloof. Wat 'n bier, 3 bierbekers miskien. Nee, dan het ek 2 eiers. 2 hoendervrugte. 2 hoendervrugte. Dan het ek het die suiker verminder. Want jy sit stroop na die Hoekom? tyd op. Sommer. Jy kan maar so 'n bietjie, dis naweek. Ons kan Dan ongesond gooi ek wees. suiker Mens mag in. naweek mag jy stout wees en ongesond wees. Dis omtrent so 100 ml suiker, dan bakpoeier, Hoekom sê jy milliliter en nie gram nie? want dit is baie makliker om in koppies uit te meet as baie keer om die skaal uit te haal. Ah, okay, so jy praat hier vir die ou wat 'n koppie by die huis. Ja, maar nie alle koppies is dieselfde grootte nie. Klein koppie. Okay, dan het ons 'n koppie meel. Koekmeel. En dan het ons bakpoeier. Hoeveel koppies is dit? Nee, dit is 'n eetlepel. Nou maar as my koppie dan nou ander size is, dan is alles die verhouding mos nou uit. Kom hier met nou roer, ek sien klonte. My assistent doen glad Jy nie goeie verbeel werk. jouself net. Goed. Nou wil ek vir jou 'n ander grappie vertel. Grappie. Ons mag nie eintlik lag en dit geniet hier nie. Op televisie nie. Ons moet altyd ernstig Moet wees. ernstig wees. Hoeveel So nou- WhatsApps kry ek oor mense wat sê, "Kan hy asseblief net ernstig wees in die oggend?" Jammer, oom. Okay. Goed. Jy kan melk bysit, maar ek gaan nou vir jou sê jy kan nou bietjie slimmer wees. Ja. Jy weet jou ideal melk. Ja, in die blikkie. Ja, jy kan dit nou gaan bysit. Wat doen Of dit? room. Of room, maar room. Of room. Hy maak hom bietjie meer ryk, so jy kan hom dan bedien as 'n pudding. Hier waar hy nou staan. Hier waar hy nou staan. Kan jy hom in 'n bak sit. Jy kan olie opsit of botter en jy sit hom in die oond 180 grade. Ja. Vir 25 minute. 180 25. Tot en met hy lekker goudbruin Goudbruin. is. Goudbruin is, dan kan jy hom bedien as deel van jou hoofgereg. As 'n dis tydens As 'n jou dis. gereg, nie as pudding nie. Nie as pudding nie. Nou, as ek my melk bysit, wat nou room, ideal melk, jy kan halfte halfte gaan, hoor my gou uit, halfte kondensmelk, halfte melk. Ja. Dan word dit 'n pudding. Pudding. Hy word meer ryk en hy gaan amper soos 'n, kan jy sien, bietjie soos 'n toffee uitdraai. Is jy met my? Goed. Dan gaan jy hom in 'n bak sit. Ja. Gewone bak, maak nie saak hoe groot, hoe klein, hoe alles nie. Ek gaan om jou Ons het net 'n dans. minuut oor, jy moet nou vinnig maak, ja? So, ek wil gou-gou hier oor, sien jy hierdie lekker bakkies? Ja, wat jy goedjies insit daarin. Ja. En maak hulle toe en binne in die yskas. Jy kan hom net so in so 'n bakkie binne in die oond sit, gaar maak. Binne die Jy oond sit gaar die deksel op en jy sit hom in die vrieskas. En jy bær hom in die vrieskas. Ja. En jy haal hom uit, jy maak hom warm, jy gooi die sous oor. Ja. Mens, jy het Maklik. Gaan jy Hoor die vir ons sous, proe? praat gou oor die sousie. Sousie is suiker, botter, melk en jy laat hom kook. Ek het 'n resep wat ek met almal sal deel op die YouTube kanaal as ook op Facebook. Gaan jy kan nie daar proe nie. Daar's eiers, daar's eiertjies, rou eiers daarin. Suiker, botter, Melk. melk. Asai, daar gaan jy. Ek gaan 'n klein hap. Klein, daai lyk vir my baie klein. My laai het hierdie gewoonte, as hy ietsie eet dan werk hy hom so in. Oos. So ek mag dit nou nie doen nie, want ek praat elke aand aan tafel rasing met hom daaroor. Bon appetit. Oh, en is warm. Is baie lekker. Ons nou advertensiebreek te gaan. Megan Smit in die cookie jar. Jy's 'n regte egte mens, hoor. Klein happie. Dis 'n groot happie. Ons nou weer terug.